Liewe vriende, ons vorder vermôre na Lukas se evangelie en ons gaan oorsigtelik by Lukas dan stil staan. Nou Lukas is van Griekse afkoms, soos wat sy naam dit baie duidelik aan ons openbaar, en hy's ook die skrywer van beide die evangelie van Lukas as ook Handelinge. Ons weet dat hy Paulus se reisgenoot was op baie van sy sendingreise. En in Kolossense 4:14 stel Paulus hom aan ons voor as Lukas die geneesheer. Hy het 'n Griekse gehoor in gedagte gehad met die skryf van sy evangelie en hy fokus daarop om Jesus aan die heidense Christene voor te hou as die volmaakte mens. Hy's baie lief om die term ho hoios tou anthropo wat letterlik vertaal word die seën van die mensdom te gebruik en hierdie term kom 26 keer in Lukas se evangelie voor. In die aanhef van sy evangelie sowel as in Handelinge lees ons dat hy sy beskrywing gerig het aan 'n Griekse persoon met die naam van in Afrikaans Theophilus in Grieks Theophile wat beteken liefhebber van God. Hy kom stel die Here Jesus meesterlik aan ons voor as die verlosser wat werklik omgee vir mense. Dink byvoorbeeld net aan die welbekende Lukas 19:10, want die seun van die mens het gekom om te soek en te red die wat verlore was. Hy verwys dikwels in sy evangelie na vroue en kinders, as ook armes En die tema van blydskap in hierdie mense by die ontmoeting van Jesus kom dikwels voor. Daar's ook 'n baie sterk klem op God se liefde vir die hele wêreld en op die belangrikheid van gebed. Kom ons kyk na 'n kort opsomming van Lukas. Die eerste 2 hoofstukke is die mees uitgebreide van al die evangeliebeskrywings aangaande die geboorte of die menswording van Jesus. In hoofstuk 3 vers 1 tot 4 vers 13 is daar 'n pragtige beskrywing oor die doop en die versoeking van die Here Jesus en dis redelik breedvoerig. Hoofstuk 4 vers 14 tot 9 vers 17 verhaal vir ons die bediening van Jesus in Galilea en ek wil hê jy moet daarop let dat dit korter is as Matteus se beskrywing want Lukas wil by hoofstuk 9 vers 51 uitkom van waar hy vir ons die reis na Jeruselem beskryf en dis waar hy die meeste tyd spandeer. So lees ons dan in Lukas 9 vers 51: En toe die daad van Jesus se opneming naderkom, het hy sy aangesig gerig om na Jeruselem te reis. Hy was vasbeslote om na Jeruselem terug te gaan en vind ons van hoofstuk 9 vers 51 tot en met 19 vers 27 die gebeure onderweg na Jeruselem. In Lukas 19 vers 28 tot 24 vers 53 beskryf hy Jesus se finale week, die bediening in Jeruselem, sy kruisiging, sy opstanding en dan ook sy bediening tot en met sy hemelfaart. Dis ook in hierdie deel wat ons die pragtige beskrywing van Jesus se ontmoeting met die Emousgangers aantref. Soos wat 'n mens Lukas se evangelie lees, kom jy in aanraking en ontmoet jy as dit waar is, die deernisvolle seën van die mens. Jy leer hom ken as die een wat sorg vir behoeftiges en wat wil hê dat sy verlossingsboodskap na die hele wêreld toegeneem moet word. As die boodskap van Lukas werklik in mense hart binnedring deur die werking van die Heilige Gees, dan kan jy nie anders as om vervul te word met verwondering oor die Here Jesus en 'n brandende liefde vir hom nie. Kom ons sê vir die Here dankie. Ons wil ook vanmôre ons hemelse Vader vir U baie dankie sê vir Lukas se beskrywing. Dankie dat ons ons Here Jesus hier leer ken as die deernisvolle seun van die mensdom, die een wat vir die mensdom omgee en lief is, en dat ons ook daaruit kan leer dat Hy my liefhet en vir my omgee. Daar is vanmôre diepe aanbidding in my hart, Here Jesus teenoor U, en ek wil my lewe opnuut aan U toewy. Ons bid vir die dag wat voor ons lê, Here dat hy met ons elkeen sal wees. Amen. Mag die Here vir jou vandag baie ryklik seën.